Mense, ons hoop julle het 'n warm naweek, want dit lyk 'n bietjie koel. Maar die groot nuus vandag is natuurlik ons nuusleser. Ja, die groot ontbyt se nuuslesertjie van die jaar 2025 in samewerking met P&A is Janke Terblanche. Goeiemôre, Janke. Môre, oom. Dis lekker om jou by ons te hê en baie geluk met die wen. Het jy verwag jy gaan wen? Ek het regtig gehoop ek gaan wen, maar ek het nie verwag om hier vandag te sit nie. Dit is 'n baie groot voorreg om hier so te wees. Lekker om Baie jou te hê. opgewonde. Hoorie, maar ons was baie beïndruk nou met jou ook wat regstreeks vir ons die nuus gelees het, maar hierdie talente van lees en optree en nie regtig skaam wees vir die kamera nie. Doen jy drama? Wat doen jy andersins? Ek het drama gedoen, maar ek doen redenaars en ek neem maar baie kompetisies deel. So ek het nie regtig vreeslik gestres vir hierdie nie. Ek was net baie opgewonde. Maar Jennifer stres elke môre. Ons Ek moet daar weet. Sy sweet, haar voorkop is sweterig en so. Sy heeltyd poeier opsit, want sy moet nuus lees. Jy doen goed. Ons sal jou bel as sy siek is. Okay? Ek weet, ek moes gaan lesse neem by Janke eintlik. Dis Tannie lyk presies. moeg. Tannie lyk moeg, ek sal instaan. Dankie, Janke, dankie. Jy sien. Daar sê Janke dit. Daar Ja. sê sy dit. Hoor, Janke, kom ons praat bietjie oor die rapportbesigheid, want vandag moet jy ook rapporte gaan haal. Ek weet daar by ons is daar ook 'n bekommernis oor die rapport wat vanmôre uitkom. Hoe voel jy oor die rapport? Ons het klaar ons digitale rapport gekry, maar ons gemiddeld was nog nie op nie, maar ek voel baie goed oor my rapport. Ek dink ek gaan goed doen. Ag, jy Lekker. sien. Wat is jou gunsteling vak? NW. Ek hou baie van NW en wiskunde is ook baie lekker. Ja. 'n Slim kop. Nou hoor jy, sê wat se skool is jy by? Laerskool Hilarduspark. Laerskool daar is Die beste skool in die In land. Juras, Centurion. Nee, dis in Pretoria. In Pretoria, nee, dis kan ja tussenin, tussen die middel in. Ja. Maar jou hele klas het vanoggend gekyk. Ja, my hele klas het vanoggend Wil jy gekyk. gou vir jou klas hallo sê en vir jou juffrou 'n shout-out doen? Ja. Hallo julle. Saai, ek hou daarvan. Janke, sê vir my gou, behalwe vir die redenaars, doen jy enige sport ook? Ek doen hokkie en tennis. So jy is bietjie van 'n allrounder, doen iets van alles. Ja, ek doen baie goeders. Het jy enige broers of susters? Ek het 'n jonger boetie. En hoe voel hy dat jy nou vanoggend so famous is? Hy gaan nie regtig kyk nie. Hy gaan nou op 'n cricket toer, maar hy is baie opgewonde vir my. Ah, en jou ouers, wat het hulle gesê toe hulle hoor jy wen? My ouers was baie opgewonde, veral my pa het gesê ek moet vir hom met hom oor die nuus moet ek vir hom van hom praat en ek moet vir hom, ja, hy wil famous wees. Hy wil Kom ons famous. kyk. Okay, so maar gee dan maar 'n shout-out vir jou pa ook. Hallo papa. Ja, Ek hoop papa kyk. Daar sien jy, moet seker maak jy kry die hele familie. Ja. Wat is sy naam? Albert Terblanche. Albert, ek weet hoe jy voel. Vakansie begin nou. Wat is jou vakansieplanne? Ek gaan 'n hockeykliniek hierdie naweek doen. En dan gaan ek probeer net om by al my maatjies uit te kom en ek wil baie graag saam met my maatjies gaan speel die vakansie. Wat doen julle gewoonlik as jy nou by jou maatjies is? Waarmee hou julle self besig? Ons loop gewoonlik rond en speel tok-tokkie. Moenie vir my mamma sê nie, asseblief. Tok-tokkie? Tok-tokkie, ja, en dan word ons gevang en dan is ons in die moeilikheid en ons speel ook baie met haar honde, met my maatjies se honde of katte as hulle diere het. Het julle diere by die huis? Ja, ek het 'n kat en 'n hond. Name? My kat se naam is Luna en my hond se naam is Bruno. Ah, Luna en lekker. Bruno. En is jy meer van 'n katmens of meer van 'n hondmens? Definitief 'n katmens. Regtig? Ja. Hoekom? Hoekom nie hond nie? Ek hou van albei diere, maar ek voel net as ek 'n dier was, sou ek meer soos 'n kat wees. My persoonlikheid is meer soos 'n kat. Ek hou net meer van katte. Hulle is Jou ja. persoonlikheid is meer soos 'n kat. Nou, hoe sal jy jou persoonlikheid beskryf? Ek is soos aan een persoon soos geconnect basies en ek bly soos ek hou meer van een persoon, kom ons stel dit so. En ek is baie soos as ek staan op vir myself en soos aggressief soos 'n kat basies, want as 'n kat kry wat hy nie wil hê nie, dan dan sal moeilikheid. Dan sal ja, Jy's sal moeilikheid. feisty. Ek Ja. hou daarvan. Ja, Jy sien dan dan sal nou. moeilikheid. Hoorie, jy's 'n graad 6. Ek Graad nou 6, nou ja. standaard Nee, hier. sommetjies My maar. kop Ja, was nou standaard. gespin. Ek is start 4, graad 6, graad 6. Ja. So jy het nog 'n rukkie om te gaan ook voor die hoërskool te gaan. Weet jy al klaar watter hoërskool toe jy wil gaan of kies jy Ek nog? wil graag meisies hoër toe gaan. Okay, goed. Is dit ook heeltemal te vroeg om te vra wat wil jy doen na skool? Hou jy nog jou opsies oop? Definitief 'n nuusleser of 'n dokter. 'n Nuusleser of 'n Jy dokter? sien, sy weet klaar Dis omtrent alles. soos jy ook, 'n nuusleser of 'n dokter. Dan het Jennifer Meiburg 2.0. Ag, Janke, jessie, maak sy my dag. Jou hoor. jy wen nie net die prys van P&A nie, jy wen Jennifer se Sy hart. doen definitief. Hoorie, maar jy het 30 seconds. Ek het 3 seconds. 3 seconds. Jy reg vir enetjie? Ja. Jy en Jennifer moet saam speel. Okay. Is jy reg? Ja. Jy luister hierna in jou oorfone. Musiek. Ja. As jy nie vroeg is nie, is jy Laat. Daar sy. Nie koejawelsap of vrugtesap of mango sap nie, maar The moon's up. Ja. Was hy? En die stad, hulle noem dit the Big Apple, dis New in Amerika. York. Jy sien saam is julle 'n span. Saam is ons 'n span. Jy sien, ek en jy gaan van nou af net saam die nuus ook lees, hoor. Pragtig. Is jy opgewonde oor jou groot geskenke wat jy hier ook gewen het? Ek is baie opgewonde daaroor, ja. Ek gaan nou maar eerlikwaar sê, dis 'n paar duisende rande se prys hierdie. Daar's 'n geskenkbewys van baie geld ook in daai tas in en dan al hierdie lekker goeders. Baie dankie aan P&A wat hierdie prys vir ons gegee het. Dit is merkwaardig, nie vir ons nie, vir jou gegee. Dit is merkwaardig. Is jy 'n pink tas meisie? Ja, definitief. Is jy? Regtig? Ja. Nou maar dan pas hierdie perfek. Ja. Janke, dit was so lekker dat jy by ons kom kuier het. Dit is ons voorreg dat jy hier was. Baie geluk dat jy die DGO en P&A se heel eerste jong nuuslesertjie is. Ons is so trots en jy was regtig net amazing geweest ook toe jy dit gedoen het. Amazing. En dis regtig net ons voorreg dat jy vanoggend by ons kom kuier het en dat ons jou beter kon leer ken. Baie dankie, dit was baie lekker. Ja, haar naam dop Janke Terblanche. Sy gaan famous wees. En 'n dokter. Maar ja. Maak 'n verskil met P&A se Funky Socks Day op 12 September. Dis een paar sokkies en dis een plakker, maar dis vier liefdadigheidsorganisasies wat hulle ondersteun. Breadline Africa, Choc, Rally to Read en Matla Abana. Kry jou P&A Funky Socks plakker vandag nog daar van die 18de Julie af. Dan is dit vandag nog in P&A winkels. Slegs R10 of 10 Namibiese dollar per plakker. As ons terugkom na die advertensiebreek, dan is ons in die kombuis.